Die volgende een noem ek Ballade van die Nama vrou. Wie wil vrou wees in hierdie verdoemde land? Die koloniste het hulle slawernye en seksismes met hulle siektes oor die see gebring. En ons manne het hulle plek geken. Ons kon op hulle koppe sit. Ons moes net stil sit. Nou het elke moegoe met 'n falus tussen die se bene, 'n ego-probleem met fokol eer of eiendom in die se besitting. Hoekom moet mens dan man baas noem? Was ons dan nie baas van kraal en plaas? Hoekom aanvaar mens dan hierdie goue ring? Is goud werd die lot wat dit bring? En mens kan jy hoe vrek werk, die son deel 45 grade Celsius swinkies uit, maar die beursie bly koud, ken nie die warmte van papierliefde nie.